Kollig, bly ingelig en praat saam. Ons het nou telefoniese verbinding met John Lucas van Explore for Knowledge Education Through Adventure. John, baie welkom hier by ons. Dis ou, dankie aan Hendrik, dit was 'n ruk en ja, dankie dat ons hier met julle kan praat. Dis lekker, jy sien ons omgewing, jy is besig om die jong mense bewus te maak van bewaring en waar presies is jy op die oomblik? Ons is net buitekant Vredendal eintlik, net buite julle dorp waar julle vanaf uitsaai. So, ons moes eintlik nie hier gewees het nie, maar die rivier is verskriklik laag die jaar. Ja. So ons het ons skedule so 'n bietjie aangeskuif, maar ja, ons werk net van hier af en ons vir die studente na punte toe waar hulle op die water kan roei. John, jy het hierdie aanvanklik begin as 'n webinar, just om net 'n blog, en die ding het veel groter geword soos wat jy nou self getuie daarvan is, en ons oor die jare wanneer jy hier kom kuier. Miskien kan jy net weer vir die luisteraars sê, presies wat kom doen jy en wat behels hierdie projek? So, ek het Explore for Knowledge gestig in 2011, en basis omdat ek gesien het dat daar wat kan amper sê tekorte is aan opvoedkunde tussen navorsers, natuurbewaarders en die algemene publiek. So wat ons doen is ons vat navorsingsprojekte, soos my projek wat ek op die Olifants 4.5-2 jaar mee besig is, en ons vat studente uit of ons werk saam met plaaslike skole en ons probeer vir hulle wys en leer wat ons as natuurbewaarders en ons as navorsers in die veld doen. En ons doen dit basis deur Education Through Adventure. Ons vat hulle op ekspedisies, op kampe, op staptogge, en ons basis probeer vir hulle net wys wat ons doen vir hulle ook goeders leer om self te gaan doen. Deur 'n citizen science, soos hulle dit noem, approach te neem op die werk. Water speel 'n belangrike rol by dit wat julle doen. Hoekom is dit vir jou so belangrik? Water, ons praat nou net oor die afgelope paar dae natuurlik nou oor water met al die verskillende mense wat deurkom en toesprake kom gee van WWF, al die pad deur na Cape Nature en Endangered Wildlife Trust, maar meestal van die ouens wat ons vra wat is water, almal sê maar vir ons water is lewe. So, dus vir my is dit 'n baie belangrike bron, dit is iets wat ons soos die boere in die omgewing sal weet, sonder dit gebeur niks nie. En oor die afgelope paar jaar het ons nou gesien hoe die water, laas jaar het ons die projek probeer aanpak, daar was te veel water in September. Die jaar wat ons hom probeer aanpak, was daar amper geen water om op te roei nie. So ons stoot stap die bote deur die rivier. Maar ja, water is net een van die bronne wat alles om funksioneer, en sonder dit, en as ons dit nie beskerm en nou kyk nie, dan gaan alles basis uit mekaar uitval. John Marty Louise hier, ek het net so groot passie dat ons water moet bewaar vir die toekoms en vir die nageslag. Jy is bevoorreg met jou projek dat jy 'n paar ongelooflike goeie borge het. Vertel bietjie meer hoe dit te werk gegaan het. Alles goed. Ek is baie bevoorreg met die feit dat ouens soos Land Rover in een stad in Kaapstad agter ons staan en ook Land Rover Suid-Afrika. Waar hulle vir ons voertuie gee om die studente mee rond te ry en ook om ons navorsing te gaan doen in die veld, want ongelukkig sonder 'n baie goeie of 'n groot 4x4 of 'n kar kan ons nie oral inkom waar ons moet nie. En van daar af gaan dit nou soos Pick n Pay en die Pick n Pay school clubs, waar ons probeer al die plaaslike skole op die skoolklub netwerk kry, sodat ons goeders met hulle kan deel, ons kan vir hulle skryfbehoeftes gee en net help om die skole ook reg te kry, maar ja, so in die borge gebeur die projekte net nie, dit is al die klein stikkies wat mense nie aan dink nie, soos jy nou so project bestuur en het kost die studente geen geld om op die project te kom nie, moet iemand die brandstof betaal vir al die voertuie wat rondry, so dan is daar total wat aan boord kom, of iemand moet al die tente gee en al die toeristen gee, en dan is het Cape Union maar skyway, so elke liewe maatskappy kom en hulle gee hulle klein deeltjie, en dan is dit ook nie net die borge met die toerusting wat gee nie, dis die borge met hulle tyd. En ek moet sê, op hierdie spesifieke projek het ons van die top navorsers in Suid-Afrika gekry, wat uitgevlieg het, uitgery het, en die moeite gedoen het om saam met ons 'n paar dae in die veld te kom spandeer. So die studente wat op hierdie projek saam met ons gekom het, van die ou Kaapse Technikon of die CPUT, Cape Peninsula University of Technology,
het al elke aand iemand gehad wat met hulle kom praat, wat 'n leier in hulle veld is op varswaternavorsing. As dit visse is of ekologie is, daai mense is baie dankbaar vir dat hulle almal hulle tyd kom gee en saamgewerk het saam met ons. John, hoe kan studente betrokke raak? Jy noem nou dat hulle van die ou Kaapse Technikon campus ook is, maar as daar nou iemand is wat luister hier in ons omgewing, hoe kan mens betrokke raak by jou projek? Ons probeer elke jaar 'n projek bestuur op die olifant stelsel. Die manier hoe hulle met ons kan kommunikeer of kyk wat ons doen, is ons is basis op al die social media blaaie. Ons is op Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn. Hulle kan vir ons soek Explore for Knowledge of die ons webtuiste exploreforknowledge.com en al die links is daarso. En hulle kan met ons daar praat op al die social media. Anders kyk maar wat ons op ons webwys te sit. Partykeer sit ons 'n projek uit en ons sê ons kom in die omgewing in en wie ooit in die omgewing is kan maar by ons kom aansluit. So die beste manier om te kyk wat ons doen en wat ons so besig is maar die nuwe tegnologie, kan ek maar so sê, al die social media en al die webwysies. John, baie sterkte vir julle navorsing daar. Jy doen goeie werk en dit laat ons dit uitdra dit wat jy doen in hierdie projekte wat jy doen ook aan jong mense en die belang van vars water ook en ons as gemeenskap is baie bevoorreg om jou hier in ons omgewing te hê. Mag dit vir julle ook 'n aangename kuier wees en mag julle nuwe ontdekking saam maak. Ek sien ook daar's ons het klips ontvang Water Warrior Part 1 en Part 2. Jy kan so vinnig vir ons verduidelik waaroor dit gaan. Ja, so ons, ek het 'n ongelooflike span wat saam met my werk. Almal van hulle gee basies hulle tyd vir die hele 10 dae op en dit's voluntary basis wat hulle saam met ons werk. Die produksiespan is nou eintlik juis in die tent. Hulle is besig om alles aan mekaar te sit vir die part 3 wat uitgaan. So basies ons van die rivier nou video's maak van wat aan die toesprake oor is. So mense basies kan volg wat ons ook doen. Ons het 'n fotografiespan wat foto's van alles neem. Ons sit dit op wanneer ons ontvangs het, sit ons dit op die social media blaaie. So ja, daai klips is basies net om vir die algemene publiek ook deel van die projek te maak, dat hulle kan sien wat aangaan, wat ons mee besig is, wat vind ons op die loop. Byvoorbeeld, ons het 4 dae terug in die Kirums Vallei area op die Olifantsrivier vir die eerste keer ooit katvis gekry. A first recorded sighting of cutfish. En dit is nou deurgestuur na die invasive databases toe. So dit was 'n redelike groot ding wat ons gevind het op die projek. En almal is, kan nie sê opgewonde daaroor nie, maar ten minste weet ons nou dat hulle werk in die stelsel is. Oor die jare is dit maar net mense wat vir ons vertel dat ja, hulle het een gesien of miskien een uitgetrek. So, maar ja, soos ek sê, die videoclips, die part 1, part 2, part 3 kom hopelijk ten die einde van vandag of morgenoggend. En dit is basies net om vir julle betrokke te kry op 'n ander manier om te sien wat ons sien in die veld. So gesels hy die founder of stichter van Explore for Knowledge, John Lucas, hier saam met ons op kollig. Dankie John. Baie dankie aan Hendrik en jou span. Dankie dat julle onderhoud met ons gevoer het. Is 'n voorreg, ons praat weer. Definitief. So gesels hy en ja, die fokus daar op ons jong mense en ja, ontdekkings hier langs die vallei en die rivier en ons wil graag wil weet hoe gaan hulle verder aan en wat se ander ontdekkings hulle maak hier langs ons land en natuurlik ook die grond, die rivier, bly geskakel op Radio Namakoland.